Ek lag so, iemand sê vir my, ja, en ek het jou gehoor die afgelope tyd, maar ek wil jou sê, wragtig, dis nie maklik om nie in die negatief betrokke te raak nie. Veral as jy in besigheid is. Sê ek weet, dis die lewe. En onthou, ons sal dit altyd hê. Jy gaan nooit op 'n plek kom waar die goed verdwyn nie. Die kontras is juist daar om vir ons te help om te beweeg na dit wat ons wil hê. Ja, en moenie hard op jouself wees as jy vou nie. Moenie, want dis 'n journey en ons stap en ons ontwikkel en ons wikkel. Nou ek wil vir jou 'n tip gee. En dis wat ek so 2, 3 dae terug gesê. Man, maak jouself attent om te kyk waarmee jy jou gedagtes besig hou as jy alleen is, as jy in die kar ry, waar jy ook al is. En dis hoekom een groot tip, vra vir jouself altyd af hoekom. Die vraagie hoekom. Voor jy reageer, hoekom wil ek so reageer? As jy omgekrap raak, hoekom is ek omgekrap? En raak eerlik met jouself, want dan gaan jy by die ware wortel uitkom. Hoekom goed jou pla? Hoekom wil jy betrokke raak?